Liewe vriende, John MacArthur skryf in sy boek oor regverdigheid en hy sê iets baie belangriks oor dit wat ons verhouding met die Here betref. Hy sê salvation is not adding Jesus to your life. Dis nie om Jesus by te voeg in jou lewe nie. Salvation is yielding everything to Christ. Dit help ons nie ons voeg Jesus by nie. Om in 'n verhouding met Jesus te wees, beteken om alles van jou aan hom te gee. En dis vanmôre die wegspring en dan ook die laaste gedeelte wat ons dan vanmôre by die reeks oor die verhoudingskodes van Exodus 20 wil by stilstaan. Ek nooi jou om die woord van die Here oop te maak saam met my by twee plekke. Dis hier op die skerm, u kan ook in die Bybel lees. In Matteus hoofstuk 22 en dan ook die eerste 3 verse van Exodus hoofstuk 20. Matteus 22 is Jesus aan die einde van sy aardse bediening. Hy is op die vooraand om gekruisig te word en ons sien hom vir die laaste keer met die kerkmense, met die skrifgeleerdes en met die fariseërs in gesprek is, daar waar hy hulle dan in 'n groot gedeelte in Matteus 21, 22 en 23 aanspreek oor hulle misleiding en hulle sonde wat hulle op die volk afdwing om buite 'n verhouding met God reëls na te kom. Die voorafgaande het die Sadduseërs met Jesus in gesprek gewees. Nou die Sadduseërs het nie geglo aan die opstanding nie. En nou lees ek in vers 34, toe die Fariseërs hoor dat hy dus Jesus, die Sadduseërs, ten opsigte van die opstanding die mond gestop het, het hulle almal saam vergader. En een van hulle, 'n wetgeleerde, het 'n vraag gestel om Jesus te versoek en gesê: Meester, wat is die groot gebod in die wet? En Jesus antwoord hom: jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart, met jou hele siel en met jou hele verstand. Dit is die eerste en groot gebod. En die tweede wat hiermee gelyk staan, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Aan hierdie twee gebooie hang die hele wet en die profete. En dan die eerste 3 versies van Exodus hoofstuk 20. Toe het God al hierdie woorde gespreek en gesê: Ek is die Here jou God, wat jou uit Egipte land, uit die slawehuis uitgelei het. Jy mag geen en dan verder, jy mag nie. Ons gaan net tot daar lees uit die woord van die Here. Ek wil vanmôre jou fokus plaas op die antwoord wat Jesus gee en glo ek dat hy ook dit wat hy in Exodus 20 met die volk gedeel het ongeveer 1300 jaar voor hierdie gesprek, dat hy dieselfde gedagte in gedagte het as hy sê die eerste verbondsverhouding is 'n verhouding met my. Jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart, met jou hele siel en met jou hele verstand.
Dis die eerste. En dan die tweede gebod, wat ek gelyk maak aan hierdie, en dit is dat jy jou naaste sal lief hê soos jouself. En dis baie belangrik om hierdie woordkeuse te verstaan en op te let. Ons gaan so maklik by vers 40, vers 39 se B-gedeelte verbygaan. Hy sê, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Want die tweede deel van Jesus se samevatting is die eerste een gaan, jy moet die Here jou God lief hê, moet hy lief gehad. Hy het homself so lief gehad, soos hy homself lief gehad. Want so lief het God die wêreld gehad, dat hy gegee het. En nou sê hy die tweede gebod, wat ek gelyk maak met die feit dat ek uit liefde gegee het, is dat jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Hoe het jy jou naaste lief? Om te gee soos wat jy jouself sou wou hê aan jou gegee sou word. En dan lees ons die gedeelte waar die wet gegee word op Sinai, sê hy, God spreek hierdie woorde. En ek wonder baie keer oor, wat sou ek gesê het? As ek geweet het, dis die laaste keer dat ek met mense praat. Jesus gaan sterwe en hulle vra vir hom, wat is die belangrikste gebod? Want hulle wou gehad het, hy moes vir hulle sê, julle moet wette nakom, dat hulle kan sê, maar ons is regverdig. En hy begin deur te sê, verhouding gaan wetgewing vooraf. Want so lief het ek gehad, dat ek uitgereik het. En Eksodus 20 sê dieselfde. Ek is die Here jou God, wat eers na jou toe uitgereik het. Om jou vry te maak, om jou in te bring, sodat jy volgens my kode kan lewe. Ek wil vanmôre saamvat, en hierdie 10 wette, of dan hierdie verhoudingskode, met jou deel op ek probeer op 'n praktiese manier. Ek wil hê jy moet vanmôre na die praktiesheid kyk, van hoe ek in verhouding met Jesus aan hom gehoorsaam kan wees. Nie goed doen, dat hy my as sal aanvaar nie, maar dat ek so sal leef, omdat ek in 'n verhouding is, dat ek in die verhouding met hom kan groei. Ons het gedurende die laaste paar weke ontdek, dat die wette wat deur God gegee is as 'n bevestiging van 'n reeds bestaande verhouding en nie 'n voorwaarde vir 'n verhouding nie. Prakties vanmôre. Ons kerk onderwerp onsself aan familiereëls. Die ou woord was kerkorde. Maar ons onderwerp ons, en die nuwe naam wat aan die kerkorde gegee is, want die kerkorde klink altyd soos 'n oomie bo, wat kyk waar maak jy fout om jou pak slaag te vat. Want jy mag nie. En is die naam verander om dit familiereëls te noem. Nou, familiereëls het geen toepassing op my as ek nie eers 'n lidmaat van die denominasie is nie. Daar kan die mooiste dinge
in hierdie familiereëls staan. Solank ek nie in verhouding is, of deel is van hierdie groep mense nie, het hierdie reëls geen verantwoordelikheid vir my nie. Ek kan die voordeel en die nadeel is vir my niks sê. En daarom, as ons na die wet kyk, dan wil die Here vanmôre jou uitnooi, en ek wil hê jy moet vanmôre vergeet van die moets en die moenies, en kyk dat God se reëls, God se kodes, kom juis as 'n bevestiging, ek is die Here, jou God, wat jou uit Egipte land uitgelei het. En omdat jy in verhouding is, ek jou gekies het, en jy my gekies het, en my begin volg het, is dit ons kode. En nie, jy moet iets doen om in te kom nie. God het nooit, en dit was nooit die begeerte van God, om hierdie wette te gee, en deur te sê dat indien jy hierdie wette nakom, ek jou gebede sal verhoor nie. Of as jy gehoorsaam is aan hierdie wette, ek jou sal lief hê en jou eendag hemel toe vat. Die doel van hierdie kode, van hierdie familiereëls, en ek wil hou by die beginsel familiereëls, is nie gegee om in te kom nie, maar is gegee omdat jy reeds in is. Die belangrikste wat ons hieruit kan leer, en as een gedagte moet uitstaan, dan lees ek dat reg deur die Bybel God se bepalings en sy voorwaarde is dat 'n verhouding wetgewing en reëls vooraf gaan. En ek gaan nou probeer om so 'n bietjie prakties met jou iets te deel oor reëls in jou huis. Met ander woorde, die wette is nie gegee dat jy moet inkom in die verhouding nie, maar is gegee omdat jy reeds in is en reg en veilig sal kan leef. Die res van die skrif is blote, en ek wil dit versigtig sê as ek sê blote inligting. Die res van die skrif gee jou inligting oor hoe werk jou huwelik, hoe werk jou finansies, hoe werk jou optrede teenoor jou kinders, hoe werk jou optrede teenoor ander mense, teenoor jou regering, teenoor allerhande goedes, met die uitsluitlike doel om die wat reeds in is, te wys en te leer hoe jy moet leef. En die hoe is nie die omdat nie. Is nie, jy doen dit omdat jy wil iets hê nie. Die doel is, jy doen dit omdat jy in is, hoe jy anders sal leef. Mis jy dit, mis jy die hele doel van alles. Dis gegee vir vry mense, sodat vry mense vry kan leef, en nie as 'n voorwaarde om hemel toe te gaan nie. Ek wil iets vanmôre sê, en ek hoop jy gaan hoor en verstaan wat ek sê, en dit regvat. Die Here het geen begeerte dat jy sy wet moet nakom as jy nie in 'n verhouding met hom is nie. Hoor jy? Hy verwag nie van jou. Daar's geen verwagting by God dat jy die wette en die Bybel moet gehoorsaam as jy nie in 'n verhouding met hom is nie. Ek kan
mos my nie self onderwerp aan jou reëls van jou huis, as ek nie deel van die verhouding is nie. En jy kan mos nie verwag dat ek jou huisreëls moet nakom, as ek nie deel van jou familie is nie. En daarom is daar geen verwagting, en ek dink dit haal 'n geweldige groot las van mense se skouers af, as jy vanmôre besef, dat die Here verwag niks van jou, behalwe verhouding. Hy het geen verwagting, dat jy sy standaarde moet nakom nie. God bewerkstellig 'n verhouding met 'n volk of met 'n mens, deur homself aan daardie mens te gee. En dis die evangelie. As jy 1 Korintiërs 15 vers 1 tot 4 lees, dan sê Paulus, dis die evangelie wat ek met julle deel. Dat hy gesterf het, dat hy begrawe is, dat hy opgestaan het, en dat hy verhouding met jou soek. Nêrens sê die evangelie dat jy moet sekere dinge doen nie. Hy sê die unieke en die alomteenwoordigende fokus is, ek gee myself as God aan jou, en as jy my kies, dan gee ek jou riglyne, hoe jy moet leef. Nie om jou toegang te verdien nie, maar omdat jy my familie is. Johannes 1 vers 12 sê, of vers 11 begin hy sê, hy het na sy eie mense toe gekom, hy praat van die Jode, en hulle het hom nie aangeneem. Vers 12 sê, maar, almal wat hom aangeneem het, aan hulle wat hom aangeneem het hy die reg gegee, om 'n kind van God te wees. Aan hulle wat in sy naam glo. Met ander woorde, geloof en verhouding is die fokuspunt waarom alles draai. Die volk stap uit Egipte uit as God se volk. Nie omdat hulle iets gedoen het om God se volk te wees nie, maar omdat God gesê het, julle is my volk en ek is julle Here. Want daar het iets gebeur. Wat het gebeur? Die volk se reaksie daardie dag op Sinaï berg was, Here, maar ons het in verbasing, Here, ons het niks gedoen nie. En is amper asof die Here so, as ek nou maar dit in menslike taal kan uitdruk, prakties uit so half 'n glimlag op sy gesig gehad en sê, julle het nie, want ek het alles gedoen. Verstaan jy nou? Dat jy's nie hier omdat jy iets gedoen het om hier te wees nie. Jy's hier omdat ek jou uitgehaal het en jou tot hier gebring het. En in hierdie verhouding wil ek jou wys hoe jy moet leef. Ek het niks van jou verwag nie. Ek het alles gedoen, en omdat jy dit aangeneem het, het ek jou my kind gemaak. Ek wil verduidelik. Onthou julle die gebeure die nag wat die volk uit Egipte getrek het? Daar moes 'n lam geslag gewees het. En die bloed van daardie lam moes aan die gesin se huis se bodrempel en 2 deurposte gesmeer gewees het. En die Here het gesê, as die verderwer verbykom, sal hy hierdie huis nie tref nie, vir diegene wat binne in die huis is. Dit help nie hulle die bloed gesmeer en buitekant die lam geëet nie. Hulle moes in die gebou wees, om deel te kon hê aan die uitvloeisel om beskerm te word. Die bloed was die teken. Die paaslam moes geslag word.
in die plek van die eerstgeborene. Iets moes in sy plek sterf. En hulle moes daardie voorwaarde aanvaar en in die huis ingaan om beskerm te wees. En hulle wat binne was, hoor mooi, is die wat uitgelei is. Elkeen wat buite sou wees, sou gesterf het, die eerstgeborenes. En dit is juist belangrik dat Jesus vir ons die eerstgeborene uit die dode word. Omdat hy vir jou gesterf het as die eerstgeborene van jou lewe. Juist die unieke een, waarom alles draai. En die volk trek uit, omdat hulle die uitnodiging van God om bewaar te word aanvaar het. En nou sê die Here in Eksodus 20, ek is die Here jou God. Dit was die voorwaarde. Vertrou op my en ek sal julle red en julle my eiendom maak. 2000 jaar later, of as ons nou heeltemal wil korrek wees, 1335 jaar nadat hierdie gebeurtenis plaasvind, sterf daar 'n paaslam in die plek van elke mens. En kom Jesus en hy bevestig deur hierdie liefde en hierdie daad van gee, dat ek 'n verhouding met jou vra. Vertrou my en ek sal jou eiendom of jou eindbestemming verskoon bevestig, maar ek sal jou my kind maak. Almal wat hom aangeneem het, Johannes 1:12 sê, het hulle die mag gegee om 'n kind van God te word. 'n Mens word 'n kind van God nie deur jou regte gedra nie, maar deur te glo en te neem wat God in Christus Jesus aan die kruis vir elkeen gedoen het. Terug by die wette. Die 10 gebooie bevestig net God se plan met die mensdom reg aan die begin. En hy begin van heel vooraf, nog voor die wet gegee is. Toe Adam en Eva sonde doen, het dieselfde gebeure homself afgespeel. Iets moes in die plek sterf dat hulle naaktheid toegemaak kon word. 'n verdere ding wat ons geleer het met die 10 gebooie is dat die eerste 4 gebooie gebruik word om 'n standaard neer te lê. Ek is die Here jou God, geen ander gode voor my aangesig, my naam en my teenwoordigheid. En met hierdie 4 gebooie sê hy, ek wil die senter van jou bestaan, van jou hele lewe wees. As jy my gekies het, sal dit jou begeerte wees. En sien jy, as ons nou die ander kant hiervan raak sien, is dit maar 'n uitvloeisel van ons verhouding. As ek in my familie is, en my familie is vir my belangrik, dan sal ek mos leef volgens dit waarvoor die familie staan. God sê, ek wil die senter wees. Ek wil die enigste bron, ek wil die enigste, die eerste God wees, van jou inkomste en van jou voorsiening, en ek wil net God wees. Jy kan nie met dit kompeteer deur jou eie God te wees nie. Sien jy dat
hierdie wet nie kan nakom, as jy nie, soos wat MacArthur sê, nie adding Jesus to your life nie, maar oorgee van jou lewe aan hom. Daar bestaan nie meer 'n God wat die naam het van Kobus nie. Hy onderwerp hom aan hierdie God, aan wie hy hom verbind het. Met die tweede wet sê hy, ek moet my nie kleiner maak, sodat jy my kan verstaan en my kan beredeneer nie. Laat my toe om God te wees en te doen wat ek wil hê jy moet doen. Moenie van my iets maak wat jy as aanvaarbaar vir God sien nie. Moenie my probeer verklein nie, want dan sal jy my probeer beheer, sê die tweede wet. Die derde wet sê, moenie my naam assosieer met dinge waarby ek nie geassosieer wil wees nie. En die vierde wet sê, neem een dag af in die week en vertrou my vir alles. Ek voorsien 7 dae se voorraad waarvoor jy net 6 dae moet werk. En dis het niks te doen met die Sabbat. Vanuit die verhouding sê die Here, jy moet jou liggaam laat rus en vertrou my vir die 7de. Ek sal voorsien. Die gevolgtrekking wat God wil hê ons moet maak, is wanneer God die senter van my lewe is. Hoor mooi, 5 tot 10, sal ek my ouers respekteer. Sal ek nie ander se lewens wil vat, sal ek respek hê vir hulle lewens. Sal ek respek hê vir my en ander se huweliksbeloftes. Sal ek nie begeer nie en sal ek nie lieg nie. Want ek vertrou in alles en sal op hom en sal tevrede wees wat hy aan my voorsien. So met ander woorde, die gevolgtrekking van 5 tot 10, daardie laaste 6 wette, is dat as hy die senter is, as hy die Here jou God is wat jy lief het met jou hele hart, jou hele siel en jou hele verstand, sal hy die eerste gebod vervul. En dit sal uitloop op jou verhouding met ander. Jou ouers respekteer. Ek sal respek hê vir 'n ou se lewe. Ek sal respek hê vir 'n ou se huweliksbeloftes. Ek sal tevrede wees met wat ek het en nie begeer nie. En ek sal nie 'n ander woord sê as ja of nee nie. Want ek sal tevrede wees as hy die senter van my lewe is. Vandag maak ons 'n ongelooflike ontdekking, of ek hoop so. Dit is so groot dat my hele sienswyse kan verander. Maar dalk moet verander. Dalk het jy dit nog nooit so verstaan nie. God neem 4 wette en praat deurgangs oor homself. Hy is die middelpunt van jou lewe, maar maak 'n geweldige sprong met die volgende 6. En hiermee sê ek wil klaarmaak. Elke mens met wie jy in die lewe gaan skouers skuur, is kosbaar vir my. Behandel hom of haar met waardigheid. Kom ons los aan, jy mag nie doodslaan nie, jy mag nie egbreek nie, jy mag nie steel nie, jy mag nie lieg nie, jy mag nie begeer nie. Die Here kom en hy sê vanmôre, dat as ek die senter van jou lewe is, gaan jy met mense in aanraking kom wat vir my kosbaar is. En ek wil hê dat jy as my
volgeling my hande, my voete, my ore en my oë sal word. Tussen hulle. Ek wil hê dat jy my sal respekteer. En dan ook elke ander mens met wie jy skouers skuur, want ek het vir hom gesterf. En hulle is vir my kosbaar. Hoe verander dit vanmôre nie my uitkyk as ek môreoggend met daai moeilike werknemer of die werkgewer in aanraking kom? Dan hoef ek nie reg te wees nie. Dan hoef ek nie te wen nie. Dan hoef ek myself nie te laat geld nie. Ek moet daar waar die Here my geplaas het, sy liefde aan daardie persoon openbaar. Want hy is vir God belangrik. Dan sal ek mos nie oor die ander goed met hom wil doen nie. Hierdie is so ongelooflik groot en uniek vir die mense van daardie tyd. Omdat hulle as slawe geen regte gehad het. Onthou net 'n bietjie hoe het hulle uitgekom, van waar af het hulle uitgekom? Hulle was vir 400 jaar 'n slaaf van sonder eie bestaan, sonder eie regte. En die Here sê, ek maak jou vry, nie dat jy kan grootkop kry nie, maar dat jy hulle wat jou te nagekom het, as kosbaar te kan hanteer. Die 10 gebooie was die enigste wet of riglyn onder die volke van die tyd. Daar was geen ander so wet onder al die volke nie. Want al die volke se wet het bestaan, die sterkste oorleef. As jy nie pas by ons nie, dan maak ons jou van kant. Ons belange is bo jou belange. En hier kom die Here en hy gee vir hierdie volk, wat hy uitroep uit Egipte uit, hierdie riglyn en hy sê, ek maak julle uniek. Want elke individu, die van die gemeenskap, se status is op dieselfde vlak in my oë. Hoekom is dit belangrik? Van nou gaan die Israeliete in Kanaan instap, met 'n baie groot kop instap. Want die Here het my gestuur om jou te vergeld. Hy het my uitgehaal, sodat jou land myne kan wees. En die Here sê, ek wil hê dat julle moet verstaan, ons is op dieselfde vlak. Niemand was verhewe bo die ander nie. Daarom wil God die volk se enigste God wees, se enigste wetgewer, se enigste koning en se enigste voorsiener. En hulle moes dit vir die ander volke wys. Niemand sou spesiale waardes of posisies hê. Almal is na dieselfde vlak gebring. Of jy nou 'n slaaf is, ek het jou vrygemaak. Of jy nou hooggeplaaste is, jy's onder my. En uit hierdie grondslag wil ek jou God wees. Die konings en die profete was die enigste struktuur wat beheer kon uitoefen. En niemand van hulle was onderworpe aan die wette wat hulle gemaak het. Almal in die gemeenskap sal nou aan God onderdanig wees en niemand sal iets aan iemand doen omdat hy dink hy's beter as iemand anders nie, sê hierdie wette nou. Want die koning kon maak net wat hy wil. Jy sal nie van iemand iets steel of sy vrou neem of hom doodmaak nie. Want wie dink wie is jy? Daar's nie 'n posisie nie. Jy kan nie sommer net vat wat nie joune is nie. Mans en vrouens en kinders en slawe word hiermee op
dieselfde status onder een God gebring. En dis hoekom die Here sê, as ek die senter van jou lewe is, sal jy drasties anderster wees teenoor mense bokant jou en mense onder jou. Hoekom, jy sien jy hoekom ek sê dis so 'n groot sprong? Hoekom het God hierdie besluit geneem? Omdat elkeen na die beeld van God geskape is en hy elkeen net so lief het soos die volgende. Dit was so uniek in die tyd waarin die volk geleef het, omdat die konings die wette gemaak het en die wette kon breek. Hy kon sy trawante laat verbygaan, hy kon sy skouer draai en nie sien as sy trawante ook die wette misbruik nie. Want die koning het hier die wette gemaak en die koning kan besluit wie breek dit en wie gehoorsaam dit. God wou hê die volk moes vir die wêreld wys dat Israel sonder 'n koning dieselfde ekonomiese groei, dieselfde sterk weermag en alles wat die ander het onder konings kan hê omdat God hulle fokuspunt is. Is dit nie maar die probleem van ons huidige lewe nie? Regerings maak wette en verander dinge omdat hulle voordeel uit die mense wat hulle onder die wet plaas te wil druk en te wil hê. Die verskil is juis, as ek die wet maak, kan ek die wet breek. Maar as God die wet maak, is ek verantwoordbaar teenoor God om sy kodes en sy wette te gehoorsaam. In ons huis is daar sekere wette wat ons nakom. Wette wat God gemaak het, wat ons moet gehoorsaam, en ons volg dit omdat ons gesin onsself in verbintenis met die Here geplaas het. So ons het sekere wette in ons huis, wat ons nakom omdat ons God so sê. Maar daar's ook wette wat ek in die huis gemaak het. As die hoof van die huis. Dinge wat ek graag wil hê my kinders moet nakom. Byvoorbeeld, simpel. Moenie uit die melkbottel uit die yskas uit drink nie. Nou is dit baie lekker. Ons gaan nou vanaand steel, as pa en ma slaap, dan gaan ek uit die melkbottel uit drink. Want die wetgewer is nie daar nie. Maar die probleem is verder, ek kan ook vanaand opstaan en as pa uit die melkbeker uit drink. Want ek het die wet gemaak. So as ek die wet gemaak het, hoef ek nie skuldig te wees as ek die wet breek nie. Want ek het die wet gemaak. So julle mag nie uit die melkbottel drink nie. Maar pa kan. Hy nie lus is vir 'n glas nie, dan kan hy uit die melkbeker uit die melkbottel uit drink, want hy is die wetgewer. As die wette dus so wonderlik en uniek gemaak is, wat God gemaak, dan vind ons reg hier die Bybel, dat die wette, wat nou nie meer relevant is in ons lewens nie, wat nie meer waarde het, wat ons nou wil afskiet en sê, maar dis nie meer belangrik vir ons nie, moet ons steeds onthou, daar is 'n goddelike, almagtige wese, wat bo my besluit. En ek het gekies, hoor mooi, ek het gekies, om in sy huis in te gaan. Hy maak my nie sy kind, omdat hy my sy kind wil hê en ek wil dit nie wees nie. Hy sê aan almal wat hom aangeneem het. As ek hom aanneem, dan neem ek ook sy reëls in. So in ander woorde, dit bly, daar's 'n hoër wetgewer. Dis juis omdat hy geweet het, dat sou die mens hierdie wette moet nakom of nie nakom nie,
hierdie mens beter of slegter af sal wees. Want God het hierdie reëls tot 'n voordeel van sy mense geskep. Die wet is gegee sodat vry mense vry kan leef en weet hoe om te leef binne die raamwerk van God se voorsiening. Onthou 'n bietjie, ons het nou gesê dat na die 4de gebod daar 'n geweldige verskywing gekom het. Die eerste 4 handel oor eer en erkenning aan God. En hier draai die fokus na eer en respek teenoor almal met wie ek skouers skuur. En almal op dieselfde vlak behandel. Ek is klaar. Wanneer ons die Bybel lees, dan moet ons die Bybel lees met die gedagte, ek het nodig om te weet wat God vra. Hoe ek sal lewe, sonder dat sonde my verhouding met hom skade doen, en ek ook my naaste sal seermaak. So wanneer jy die Bybel lees, dan moet jy besluit, is hy die Vader van alles, is hy die senter van jou lewe? En as jy dit gekies het, dan het jy gekies om onder sy reëls te leef. Goed of sleg. Maar as jy hom nie gekies het nie, jy maak net wat jy wil. Jy word nie gebore in sy huis nie. Jy word nie sy kind gebore nie. Jy word sy kind as jy dit wat hy aanbied, aanvaar, daarin glo en jou onder hierdie wet inplaas, om deel te word van sy familie. En dan het sy familie reëls. My gebed is dat jy vanmôre sal besef dat dit nie is, ek moet dit nakom om aanvaarbaar te wees nie. Maar ek kom dit na, omdat ek sy kind is. Dis die fokus. En as jy van die afgelope 8 keer wat ons oor dit gepraat het, niks verstaan nie, of niks aanvaar nie, aanvaar hierdie ding. Jy kies, of jy kies nie. Ek lees gisteraand 'n verhaal, en ek sluit af. Die man droom, dat hy in 'n groot veld staan en daar 'n draad in die middel van die veld gespan is, met God aan die kant en die duiwel aan die ander kant. En die duiwel kom na hom toe en die duiwel sê vir hom, as jy my kies, dan gee ek jou alles wat jy wil hê. En hy stap oor en hy sê vir God, nou wat bied u my? Want ek het al baie keer gebid en u het my gebede verhoor nie. Ek was al baie kere in krisisse en u was nie daar nie. Wat bied u? En die Here sê vir hom, ek bied jou die sekerheid, dat as jy my kies, dat ek jou eindbestemming sal vasmaak. En dat ek met jou sal wees en jou dag vir dag leef, in goed en in sleg. Die jong man besluit, ek kan nie kies tussen die twee nie. En hy gaan sit op die draad. En hy sê vir al twee, ek wil bietjie van al twee hê. Ek wil maak wat ek wil, maar ek wil iemand hê wat my eindbestemming kan vasmaak. En die oomblik toe op die draad sit, toe word dit pikdonker op die draad. En hy sê, nee, maar ek het nie besluit nie. Ek sit op die draad, ek het nie gekies nie. En die duiwel kom nader en hy fluister in sy oor, hy sê, die draad behoort aan my. Jy sien, as ek en jy nie kies nie, dan het ons gekies. Want ons word in sonde ontvang en gebore. As jy nie kies nie, bly jy die besitting van die bose.
Die draad behoort aan hom. Jy moet kies om vanuit die donker, soos Paulus sê, oorgebring te word in die lig. Jy moet kies. Die Here help jou. Baie dankie, ons dierbare, wonderlike Here Jesus, vir die geleentheid om te kan kies. Dankie dat ons nie vermoë nodig het om iets te doen wat genoegsaam is om in te kom nie. Maar U vra vanmôre dat ons sal sien wat U aanbied, dat U in my plek gesterf het, dat U in my plek begrawe is, dat U opgestaan het met my verlossing in gedagte, en dat U vanmôre U hand van genade aan my uithou. En dan sê as jy dit aanneem, dan sê ek, jy is my kind. Ek dank U vanmôre, Here, dat daar nie twyfeling of onsekerheid is nie, maar dat dit net U is wat sekerheid kan gee. Ek kom bid, Here, dat hierdie woord ons harte sal aanraak, maar ook, Here, ons sal versigtig maak dat wanneer ons met mense deel, ons sal verstaan dat daar 'n groot sprong is as ek sê dat ek het U lief met my hele hart, met my hele siel en met my hele verstand. Want daar's 'n tweede stel reëls wat hiermee gelyk staan is, jou naaste is jou gelyk. Jou naaste is vir my kosbaar. Jou naaste het ek voor gesterf. Ons dankie vir die woord, ons aanbid U in Jesus se naam. Amen.